Hy is sekerlik een van Suid-Afrika se mees gesogte vrygeselle. Jo, ek is so nervous. Maar in die splinter nuwe seisoen van Op My Eish brand die liefdesvure hoog. If you find your home in another soul, well, the sun... En Brendan Peyper se soeke na daardie spesiale een gaan jou asem wegslaan. Op My Eish, seisoen 3 met Brendan Peyper, begin 11 Januarie. Jy wil hierdie een nie misloop nie.